Naat mense, Jaap hier, ek wil praat oor die Bybelse dieet. En wat Jehovah se gebooie sê van wat ons mag eet en nie eet nie. So kom ons kyk gou 'n bietjie daarna. In Genesis 1:29 sê Jehovah vir ons, wat moet ons eet? Verder het Jehovah gesê, ek gee nou aan julle al die plante van wat saad gee, wat op die hele aarde is, en al die bome, waar boomvrugte aan is, wat saad dra. Dit sal julle voedsel wees. In Engels, and Jehovah said, see, I have given you every herb that yields seed, which is on the face of all the earth, and every tree whose fruit yields seed, to you it shall be for food. So ons sien, hierdie is spesifieke gebod. Nadat hy die mens gemaak het, het hy vir hulle gesê wat mag hulle eet. En ons sien dat hy gesê dat hulle moet nie vleis eet nie, hulle moet vegetariërs wees. Hulle moet vrugte eet, sade, herbs, so aan. En kom ons kyk wat sê dan skielik in Genesis 9, sê dan nou iets anders. Nou, hoe werk dit? Genesis 9 vers 3. Alles wat beweeg en lewe sal julle voedsel wees. Net soos die groen plante gee ek dit alles aan julle. Ons sien hier verander Jehovah nou sy mind. Nou sê die Bybel dat Jehovah verander met sy gebooie. Nee, die Bybel sê Jehovah verander nie aangaande sy gebooie nie. Maar kom ons kyk, ek het 'n verduideliking vir hierdie, ek gaan net hierdie Engelse verse gou vir julle lees, en van hulle klink 'n bietjie snaaks. In die Septuagint sê dit, and every reptile which is living shall be to you for meat. I have given all things to you as green herbs. Ja, dis seker nou, jy kan nie daai woord vat nie, né? Jy mag nie reptiele eet, jy is onrein diere. And in King James Version, every moving thing that lives shall be meat for you, even as the green herb have I given you all things. Die enigste rede, hoekom Jehovah, glo ek, dit sal sê vir Noag, is omdat hulle net na die vloed was en daar was nog nie plante om te eet nie, of nie veel nie, want daar was 'n vloed en hulle het geland op die berg Ararat na 'n jaar van vloede, en so daar was nie nog nie regte kosse vir hulle om te eet as vegetariërs nie, en toe het jou het vir 'n tydelike rede vir hulle gesê, hulle kan diere ook eet, totdat daar nou natuurlik hierdie ander goed nou weer gegroei het. En dis die enigste rede wat ek kan sien, hoekom Jehovah dit sou ingesit het hierso, of sou gesê het. Maar nog 'n vers wat mense na kan kyk, in verband met dit, is Jeremia 8 vers 8. Hoe durf julle sê, ons is wys, en die wet van Jehovah is by ons? Waarlik, kyk, bedrieglik werk die leenpen van die skrywers. In Engels, how can you say we are wise and the law of Jehovah is with us? Look, the false pen of the scribe certainly works falsehood. Nou, dit kan ook van toepassing wees op hierdie vers van Genesis 9 vers 3, dat dit ingesit is later, want dit spreek teen wat Jehovah vir ons gesê het al reeds in Genesis 1, wat ons moet eet. Dit is soos die teenoorgestelde. Maar in elk geval, ek het gesê wat ek dink dit kan beteken, Genesis 9, en dat dit nie sê dat ons almal mag nou verander wat Jehovah gesê het in Genesis 1 vers 29 nie. 1 Johannes 3 vers 4 en 5. Elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want die sonde is wetteloosheid. En julle weet dat hy verskyn het om ons sondes weg te neem, en geen sonde is in hom nie. En aangaande dit wil ek noem hierdie vers, want aan die einde van die dag moes Jehoshua gesterf het vir ons wetteloosheid, né? So hy moes die wet perfek onderhou het. So om die wet perfek te onderhou, wat se dieet moes hy geëet het? Genesis 1 vers 29 se dieet. Hy mag nie enige vleis geëet het nie. Anders was hy wetteloos, en dan kon hy nie vir jou sondes gesterf het nie. Het julle al ooit so daaraan gedink? Wel, dit is hoe dit is. Jehoshua mag nie enige vleis geëet het nie.
anders kon hy nie vir jou sonde sterf nie. Volgens Genesis 1 vers 29. Want onthou, hy het die hele wet van Jahwe gehoorsaam. Onthou, hierdie is deel van Jahwe se instruksies. So Joshua moes dit ook gedoen het. En ons sien dat hy het dit gedoen. 1 Johannes 3 vers 4 en 5 sê vir ons wat wetteloosheid is sonde. En dan sê dit dat Joshua het perfek gelewe. Hy het nie gesondig nie. Hy het nie die wet verbreek nie. So wat dit eintlik sê is, Joshua was 'n vegetariër. Kom ons kyk wat sê die ander mense, die ander kerkhistorikuste. Volgens James Bean in die Clementijnse homilie in die erkenning van Clement, die grootste oorblywende versameling van die Ebioniete se geskrifte, en albei veroordeel vleisetery en diereoffers. Byvoorbeeld die boek van Homilie 7 vers 4 waarsku ons om nie dooie vlees te proe nie. Hier staan in die dinge wat Jahwe welbehaaglik is die volgende, om tot hom te bid, om hom te vra, om te vermy die tafel van duiwels, om nie dooie vleis te proe nie, om nie bloed aan te raak nie. Nou dit is wat Petrus hulle die mense geleer het ook, want Petrus praat in hierdie homilies, the recognitions of Clement, en die Clementine homilies, dis maar naast by dieselfde werke, net verskillende name, en dit is Petrus wat vir Clement leer van Joshua se leringe. En dis hy wat gesê het, hy self het die vleis geëet, maar dis hy wat hierdie goed sê. En my punt is ook, wat ek wil noem van die Ebioniete, hulle goed is alles vernietig, al hulle geskrifte, en al wat jy van hulle kan kry vandag, is maar in hierdie ander boeke, wat maar naast by dieselfde sienings het as hulle. En as iemand so goed so vernietig word, dan het hulle 'n punt B het gewoonlik, dan doen hulle iets reg. En soos ek sê, ongelukkig, al wat ons van hulle het vandag, is wat ander mense van hulle sê. Maar hulle het nie vleis geëet nie, hulle was vegetariërs. En soos ons sien, Petrus wat hieroor praat, hy was ook dan 'n vegetariër, maar ek sal julle hier onderwys, hy was 'n vegetariër. Ek glo al die disippels was 'n vegetariërs, in elk geval. Ons kyk hier so, wie was allemaal vegetariërs van die disippels, wat mense van kan lees. Petrus het gesê, ek leef van olywe en brood, waarby ek selde net groente voeg. Dit staan hier so in Clementine homilies. Matteus, hy het sade en neute, harde vrugte en groente sonder vleis geëet. Clement of Alexandria sê dit. Johannes, hy het nooit vleis geëet nie. Hegesippus. Jakobus, die broer van Joshua, het van saad en plante geleef en geen vleis of wyn aangeraak nie. Hegesippus, weer eens. En Jakobus is universeel erken as 'n streng vegetariër en is in werklikheid as 'n vegetariër grootgemaak. Nou, dit staan in, of dit word ook verwys na, ek dink in Jesabias, maar as hy grootgemaak is, vegetariër, maak dit nie vir julle sin dat Joshua dan ook grootgemaak is as vegetariër nie, of sou hulle verskillende dieete gehad het vir die seuns. Die een seun is 'n vegetariër en daai seun eet vleis, hy's 'n carnivore, en die ander een is 'n pescatarian, hy vis en so aan. Nee, hulle het vir almal dieselfde dieet gegee in daardie huis, Maria en Josef. Hulle almal was vegetariërs. As Jakobus grootgemaak is 'n vegetariër, dan was Joshua ook grootgemaak. So as 'n vegetariër. En dit sluit aan by wat ek gesê daarbo, dat Joshua moes Genesis 1 vers 29 vervul het, om te kon sterf vir ons sondes. In Eusebius' Ecclesiastical History staan, he was holy from his mother's womb, and he drank no wine, no strong drink, nor did he eat flesh. No razor came upon his head. He did not anoint himself with oil, and he did not use the bath. So ek
kon nie seker naby die ou gekom het nie. Maar ja, hy het duidelik nie enige vleis geëet sy hele lewe lang van geboorte af. Tertullianus merk op dat die Christene nie eers die bloed van diere by hulle maaltye van eenvoudige en natuurlike voedsel gehaat het nie. In Apology 9. Ja, duidelik het hulle glad nie vleis geëet nie. Hierdie eerste gelowiges van Joshua. Nou dit laat mens dink, nou as hierdie mense so almal skielik vegetariërs was, want baie van hulle was vissers, so hulle het vis geëet. Dan moes Joshua hulle dit mos geleer het om so te leef, om nie enige vleis te eet nie. Want wat vir my interessant is, as jy kyk na wat hierdie ouens sê, soos Petrus hier so sê, en Mattheus en so aan, en Johannes, dat hulle eet nie vleis nie. Maar nou wat van die verse daarso wat hulle komstig nou vleis geëet het in die Bybel, soos vis na Joshua se opstanding. Ek sal nou 'n bietjie daarvan praat, net kortliks. Ek het gekom om weg te doen met offerandes, en as julle nie ophou om offerandes te bring nie, sal Jahoua se toorn nie ophou om julle te tuister nie. Dis wat Joshua gesê het, blijkbaar. En ja, met die ding van offers bring is, jy maak diere dood, en Joshua het nie daarvan gehou nie. Vroeë skrywers soos Jerome, Basil, die Grote, Origen, Tertullian en Clement van Alexandrië was allemaal vegetariërs. Vegetariërs was volop in die vroeë gemeentes, sê Sint Augustine. Hy het gesê, dat is verskeie baie vegetariërs in die geloof. Eusebius, Proof of the Gospel, 3.5. Laat ek terugkeer na die waarheid van die heilige geskrifte en die karakter van die disciples van Joshua oorweeg. Ek het hierdie als direct van Engels af vertaal. Sekerlik enige verstandige persoon sou geneig wees om hulle as waardig van alle vertroue te beskou. Hulle was weliswaar arm manne sonder welsprekendheid. Hulle het verlief geraak op heilige en filosofiese onderrig. Hulle het 'n strawwe en moeisame lewe omhels en volhard met vas en onthouding van wyn en vleis. En boonop baie liggaamlike beperkings met gebede en voorbereidings tot Jahoua. En laastens oormatige reinheid en 'n toewyding aan liggaam en siel. Ons sien hierso dat al die disciples, volgens Eusebius, was al die disciples vegetariërs. So, soos ek sê, dan moes dit toch iets gewees het wat Joshua hulle geteach het, geleer het om te wees. Ek het nou gisterand gelees hier in Gospel of the Holy 12, toe kry ek hierdie een stukkie daarso, hoofstuk 2 vers 22-23, want u het gesê, ek sal jou bewaar en met jou 'n verbond van die volk sluit, om die aangesig van die aarde te vernuwe en om die verlate plekke te verlos uit die hande van die verwoester, sodat u aan die gevangenes kan sê, gaan uit en wees vry. Hy verwys na Joshua, en aan die wat in duisternis is, vertoon julle in die lig, en hulle sal wy op die weë van welgevallighede, en hulle sal nie meer die diere jag, wat ek gemaak het, om voor my bly te wees nie. Nou, ja, dis oorvertaal van daai Engels af, maar dit lyk asof dit is een van die seëninge wat jou deur Joshua se dood en opstanding wou inbring, is die ophou van die doodmaak van diere. En as jy vir jouself dink, as jy in die hemel toe gaan, jy gaan nie vleis daar eet nie. Daar gaan nie vleis wees in die hemel nie, daar is nie biltong daar en droewors nie. Jy gaan vrugte, jy gaan hierdie dieet eet van Genesis 1 vers 29. Dis al wat jy gaan eet, as jy iets gaan eet, is dit wat jy daar gaan eet, en miskien manna. Jy gaan nie vleis eet nie. Hoofstuk 2, vers 7, aangaande Joshua se konsepsie, jy sal geen vleis eet nie, en ook nie alkohol drink nie, dit sê hy vir Maria, want die kind wat jy gaan baar sal apart wees vanaf konsepsie, en hy sal ook nie vleis eet of sterk drank drink nie, en jy sal ook nie sy hare sny nie.
So, dit is van hierdie boek van die Gospel of the Holy 12, sê dit dat Yahushua van konsepsie af, was daar nie vleis in sy systeem nie, want Maria self mag nie vleis geëet het nie, en dan het Yahushua ook nooit vleis geëet in sy lewe nie. So dan hierdie verse daar in jou Bybel, wat nou sê, hy opgestaan het uit die doodheid, toe hy vir die disciples wys, hy is nie 'n spook nie, en toe eet hy daar vis, en toe in Johannes lees jy van, hy sit daar op die strand en maak visgaar vir die disciples, wat komstig vegetariërs is, volgens hierdie ander ouens. Hoe werk dit dan? Ja, kyk man, ek dink van daardie goeters is bietjie bygelas daarso, maar ek sal nou daarby uitkom. Kom ons kyk gou hierso wat sê Matteus 28. Want ek glo dit is presies wat gebeur het na die opstanding. En nie die ander goed wat ek nou genoem het nie. Matteus 28. En hulle het haastig weggegaan van die graf met vrees en groot blydskap en gehardloop om dit aan sy discipels te vertel, en terwyl hulle op weg was, dis nou Maria hulle, op weg was om dit aan sy disciples te vertel, kom Yahushua hulle meteens teë en sê, wees gegroet. Toe kom hulle nader en gryp sy voete en aanbid hom, en Yahushua sê vir hulle, moenie vrees nie, gaan heen en vertel my broeders dat hulle na Galilea moet gaan, en daar sal hulle my sien. So, dis al waar hulle hom gesien het, volgens Matteus. Hulle het hom by Galilea gesien, want hier lees ons nou verder, en die 11 disciples het na Galilea gegaan, na die berg waar Yahushua hulle bestel het. So Yahushua het vir hulle in die begin gesê, vir Maria, hulle gaan sê vir die disciples, ek kry hulle by die berg van Galilea. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel, en Yahushua het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde, gaan dan heen en maak disciples van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel, en toe het hy ons opgevaar. So, hy het nie daar rondgehang en deur mure geloop en skielik aan hulle bietjie hier verskyn en 'n bietjie daar verskyn en op die strand daar gesit en hulle visgaar gemaak, hulle vis vang en sulke goed nie. Ek dink nie daai goed het gebeur nie. Ek dink dis bygesit om te laat lyk asof hulle was fine met vleis eet, dat hulle was fine met vis eet of enige vleis eet. Maar ek glo Yahushua het 100% vervul wat die wet sê, en hy sê nooit verander het nie. Nadat hy opgestaan het uit die doodheid, hoekom sal hy dan begin vleis eet? Hy is dan soos sy vader. Hy verteenwoordig dan sy vader. Hoekom sal hy dan begin vleis eet? Ja, ek het dit nou klaar gemaak, ek het die pryse gekry, nou kan ek doen wat ek wil. Kom ons gooi 'n meat feast, mense. So hy vir sy disciples na die tyd, na hy opgestaan het uit die dood. Dit werk ons nou nie so nie. So, die punt is, ek vat Matteus 28 as die akkurate verteenwoordiging van wat gebeur het na Yahushua se opstanding. Dat hy vir sy disciples gesê het, hy kry hulle by Galilea, en toe kry hulle daar, en toe gee hulle die kommissie, en toe vaar hy op in die hemel. Dis dit. En dat daar nie stories was van hulle wat vleis geëet het nie. Dit bygesit is, glo ek. En om te laat lyk asof dit is iets goeds. Want onthou, die Romeine het van hulle vleis gehou, en dis hoekom Paulus ook so, nog 'n ding van Paulus wat ek nie mee gestem het nie, is dat hy so uitgevaar het teen mense wat nie vleis eet partykeer, soos Romeine 14, en hy noem hulle swak gelowiges. Maar die feit van die saak is, die Romeine het gehou van vleis eet, so dit maak sin dat hulle so iets so ingesit het in die skrif, om te laat lyk asof hierdie mense het vleis geëet. Maar as ons kyk na wat die historikuste sê en die eerste gelowiges wat hulle sê, dan sien ons dat hierdie mense het nie vleis geëet nie. Van hulle het nog nooit in hulle lewens vleis geëet nie. Soos Yahushua van konsepsie af het hy moontlik nie eers vleis gehad, omdat Maria het nie vleis geëet nie. Maar ja, dis maar wat hulle probeer wegsteek vir ons, né? En ek het 'n interessante visioene gehoor het nou die dag, maar eintlik ook 'n ruk terug by iemand anders. Naast met dieselfde visioene wat hulle gekry het. Vir diegene wat glo in 'n wegraping, dis nou vir julle, dat
die visie wat hulle gekry het is, dat die mense wat vleis eet, gaan nie weggeraap word nie. As julle dit nou wil glo of nie. Dis maar net wat ek gehoor het. Nou, ek sê nie, dit is so nie, maar my punt is net, ek dink mense moet kyk na Jahwe se instruksies, en hierdie is nogal 'n kontroversiële een, want mense hou maar van hulle vleis, en ek glo dat mense moet maar in Joshua hulle se voetspore volg, en het lyk of hulle almal vegetariërs was. Nou, my gesin self is nou vir 15 jaar seker vegetariërs. Ek self het gesukkel om van vleis af te kom. Ek was vir 'n ruk sonder vleis, en ek miskien so 1 keer 'n maand of so eet ek vleis, miskien so 1 keer 'n maand of so. Ek gaan koop nooit vleis om gaar te maak, maar partykeer dan is daar vleis vir my om te eet as ek sê maar iewers gaan kuier of so iets. Ja, maar ek gaan nie daarop uit om vleis te koop nie. Maar soos ek sê, my gesin self, hulle eet glad nie vleis nie. Dis net ek wat so 1 keer 'n maand miskien ietsie eet. Maar ek dink daar is ook 'n koneksie daarso met wat mens ontvang. Dit laat my dink aan daai vers wat ek met julle gedeel het uit die Book of Natsarim, waar Joshua vir sy disippels gesê het, volgens jy ontvang jou se gees volgens hoe veel plek daar in jou is eintlik vir die gees. Hoe rein jy is, hoe rein jou liggaam is, want jou liggaam is soms maar 'n tempel van jou aan. Ek dink hierdie vleis het ook maar te doen met hoe rein jou tempel is, hoe set apart jy is. En daarvolgens kan meer van die gees in jou wees of minder van die gees, volgens jou dieet. Ja, ek dink jou dieet kan dit ook beïnvloed. En my punt daarbij is dat ek dink met my wat verlang so bitter min vleis geëet het ook gehelp dat ek baie openbarings ontvang van jou af. Ek dink daar is ook maar 'n koneksie daarso. Want dan is daar meer plek vir jou as 'n gees om in mens te kan werk, né? So as jy kan, sou ek aangeraai het dat jy moet ophou vleis eet. Maar dit is absoluut julle keuse. Is maar net wat ek wou gedeel het met julle oor die saak. Ek sê nie julle moet nie, ek gee julle maar net die skrifte, dan moet julle maar daar self daaroor gaan bid en daaroor dink. En ja, dis dit. Geniet julle aand. Bye.